trots, daar is hy. Ek sien ek skuil hier agter hierdie laken. Ek wil eintlik hierdie laken miskien beweeg. Of miskien moet ek net daai kansel kry. Miskien is dit 'n beter roep. Daar is hy. Is jy bly met te wees? Ek is bly dat jy uitgekom het vanaand. Ek is saam met Rolof bly dat jy hier so is en ek vertrou vanaand gaan iets ontvang dat ons môre aand weer hier so sal wees by mekaar waar ons weer om die woord van die Here kan sit. Wil jy saam met my blaai na Galasiërs 5 toe? Ek wil graag die woord van die Here saam met jou oopmaak en 'n gedeelte lees wat na in my hart is en dit nader in my hart geraak. Ek quoteer altyd Galasiërs 5:25 en ek sê altyd vir Natalie, since we live by the Spirit, keep in step with the Spirit. En maar vanaand wil ek op die ander gedeelte fokus hierso. Ook daardie einste gedeelte, maar ook net 'n bietjie meer inligting rakende dit. So vanaand praat ons oor die vrug van die Gees. Hoe lyk dit in my en jou lewe? Hoe is dit veronderstel om te lyk? As ons praat van iemand lyk geestelik nie sterk of iemand lyk geestelik sterk, wat bedoel ons daarby? As ons sê iemand is geesvervuld, hoe lyk dit? Dis een ding om te sê, maar hoe lyk dit? Hoe lyk dit? Ek dink die woord is duidelik daaroor. Jy sê party mense kan in tale praat en miskien dink ons dis ook die vervulling met die Gees en dis 'n geesgedrewe lewe, maar daardie einste persoon wat in tale praat sukkel om vergifnis te vra in Afrikaans. 'n Geesvervulde lewe is nie altyd ook hoe hard ek praat en oor hoe duidelik ek kan praat nie, maar oor die vrug wat dit oplewer uiteindelik. Die hardheid gaan daarmee en die duidelikheid gaan daarmee, maar uiteindelik die vrug daarvan is wat saak maak. Hoor gou mooi so, ek wil graag vir ons net so ter inleiding voor ek nou daarby uitkom, 'n gedeelte lees van Paulus wat vir ons so mooi skryf in 1 Korintiërs 2. Hy sê en my rede en my prediking was nie in oorredende woorde van menslike wysheid nie, maar in betoning van gees en krag. So as ons nou kyk na Paulus, hierdie geesvervulde man, ons sien dit in sy vrug wat hy gelewer het, ons sien hoe hy opgetree het, sodat jy geloof nie in wysheid van mense sou bestaan nie, maar in die krag van God. En ons sien dit in sy lewe. Hy is nie besig om te praat oor die geestelike goeders nie, hy is besig om dit te leef. Hy sê ek het nie gekom met menslike wysheid woorde nie, maar ek het dit betoon deur krag en deur gees, dat julle gestig mag word, dat daar iets anders in julle binneste mag broei. Hier, dis sommer so vir 'n intrapslag. Maar dis Paulus se vrug wil ek amper sê, wanneer dit kom by om gees vervuld te wees en dan ook, ek wandel deur die gees, dis eintlik my boodskap. Ek sê vrug van die gees. Prys die Here. Maar kom ons lees dit saam, miskien is dit 'n goeie plek om te begin. Maar ek sê wandel, ek lees die ou vertaling, maar ek sê wandel deur die gees, dan sal julle nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Wandel deur die gees, dan sal jy nie die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Want die vlees begeer teen, die vlees begeer teen die gees en die gees teen die vlees. En hulle staan teenoor mekaar, so ons sien hier soos vyandskap, twee verskillende wêrelde, sodat julle nie kan doen wat julle wil nie. Maar as julle deur die gees gelei word, dan is julle nie onder die wet nie. Wat beteken dit? Ek gaan al die goed hopelik vanaand 'n bietjie meer oopbreek. En die werke van die vlees is openbaar, naamlik, en dan gaan die Bybel en is baie grie. Dit gee vir ons dit duidelik. Dit sê is naamlik oorspel, hoerery, onreinheid, ongebondenheid, afgoderry, towery, vyandskap, twis, jaloersheid, toornigheid, nywerheid, tweedrag, partyskap, afguns, moord, dronkenskap, brassery, daai dergelike dinge as jy dit gaan opsoek, dit beteken is 'n kwaai ding daai. Maar ons kan eintlik in vandag se terme dit noem pornografie. Waarvan ek julle vooraf sê, soos ek al vroeër gesê het, dat die wat sulke dinge doen, hoor hoe mooi gaan dit nou, dit is baie duidelik hierso. Hierdie mense wat hierdie dinge doen, sal nie die koninkryk van God beerwe nie. Maar die vrug, en nou hy los dit nie daar nie, hy los dit nie by vers 21, hy gaan daarom na vers 22, prys die Here, hy gaan na vers 22 toe. Maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede. Dis die vrug wat opgelewer word. Wanneer ek en jy wandel met die Gees, dan is hierdie die vrug wat opgelewer word. Die blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Teen sulke dinge is die wet nie. Want ek is klaar besig om die hart van die Here te demonstreer deur my geesvervulde lewe.
Maar die wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. As ons deur die Gees lewe, laat ons ook deur die Gees wandel. Laat ons nie word soekers van ydelle eer, wat mekaar uittart en mekaar beny nie. Hierdie gedeeltes spreek tot ons vanaand in hierdie sin dat Paulus verlang in hierdie groep mense iets dieper as net waarvoor hulle, ek wil amper sê die Engels sê, settle. Hulle het al vanaf hierdie misverstand van hoe 'n kind van die Here veronderstel is om te funksioneer. Since we live by the Spirit, gee die opdrag, keep in step with the Spirit, daai vers 25. As ons deur die Gees lewe, laat ons ook deur die Gees wandel. Uit sal vrug wees. Vanaand kom staan ek by jou stil, en ek wil 'n paar punte vir jou noem. Miskien voor dit, kom ons sê net die Here dankbaar, dankie vir sy woord. Here, ons is dankbaar vir die woord, dankie dat ons harte oop is vanaand om te ontvang wat U wil doen, vir wat U wil sê. Kom staan by ons stil, kom werk met hierdie woord in ons harte, dat ons geesmense sal wees, dat mense sal sê, hierdie mense wandel deur die Gees, hulle loop in die Gees. Ons loof U naam daarvoor, Jesus, mag U naam verheerlik word van begin tot einde. Amen. Ek wil net baie keer uitdruk, ek kry nog 'n bietjie warm. Ek dink die winter is hier, maar die winter is nou nie so kwaai op my nie. Ek dink is hierdie lig. Alright, hier gaan ons nou, kom ons trek weg. Erika, jy kan vir my oorgaan na die eerste enetjie toe. Die vlees is teen die Gees. In hierdie spesifieke gedeelte praat hy daarvan, en begin Paulus daarvan, die vlees is teen die Gees. So vandag wil ek met jou praat, wanneer dit kom by die geestelike lewe, wil ek vir jou eerstens sê, dat jou planne en jou dinge is baie goed, maar daar's 'n gedeelte in die woord van die Here sê, many are the ways in a man's heart, jy weet, wat die man beplan, maar dit is God wat die roete uiteindelik vir ons sal bepaal. So baie keer kan ek en jy kom met ons plan en ons dinge, ons vleeslike goed, en is goed. Ek het nou eendag met 'n prediker gesê, vandag alwaar hierdie persoon kan dink, ek dink dit was so 15 jaar terug gewees, toe sê, alwaar ons kan dink is om net ons geld reg te bestuur, ons geld reg te spaar, dit vir iemand anders om te spandeer. Hy sê, maar dis goed om dit te spandeer, dis goed om dit te spaar, dis goed om met jou geld te kan werk. Hy sê, maar party mense raak so behep in die hele proses, en daai is my baie keer 'n vleeslike ding. Ek wonder party keer of hierdie ouens so in 'n vleeslike rat was. Hulle is so vleeslik georiënteerd. Hoor dit sê Efesiërs 4, want toe ek hier by stil staan in myself, die Bybel sê, gee jou nie vyand geen vatplek nie. En dis asof die ouens in Galasië vir hulle self sê, hoorie, ergens gee ek jy vatplek. Hoor gou wat dit sê in Galasiërs 4 vers 26. Word toornig en moenie sondig nie. Laat die son nie ondergaan oor julle toorn nie, en gee aan die duiwel geen plek nie. Dit gaan nou verder aan, moenie steel nie. Nou kom maar beginsels in, moenie steel nie. Moenie al die goed doen wat die vlees wil doen nie. Het jy al iets gesteel? Ek het al iets gesteel. Ek sê vir Natalie, moenie sê het gesteel nie, sê net gevat. Dit klink soveel sagter. Moenie sê het gelieg nie, sê het 'n gelykenis vertel. Dis jou waarheid. Nee, maar jy moet moenie steel nie. Werk met jou hande. Moenie steel nie, werk met jou hande. Dit gaan laat daar geen vuil woord uit jou mond uitkom nie. Dis alles hier. Dit gaan oor die uitvoering. Vang hierdie gaan oor jou vrug wat jy oplewe. Paulus kom by Efese en hy besef hierdie mense dit ook nodig om te hoor. Dat hoe lyk jou vrug? En dan gaan dit verder aan. Hoor so, laat daar geen vuil woord uit jou mond uitkom nie. Maar net 'n woord wat goed is vir die nodige stigting, sodat dit genade kan gee aan die wat dit hoor. Dan gaan dit vers 30. Hoekom moet ek hierdie goeders doen? En bedroef nie die Heilige Gees van God nie, deur wie julle verseël is tot die dag van verlossing. So dit beteken bedroef nie die Gees nie. Dit wil vir my sê in Galasiërs, wil ek amper sê, is daar so 'n mate van 'n bedroefheid. Ons bedroef die Heilige Gees. Here, ons sal XYZ doen, maar dan is die vlees, dan dag die vlees op. Onthou julle vir Lenet Beer. Lenet Beer, partykeer dan het sy so verlede jaar dan, terwyl sy so bedien, en dan doen sy so snaakse ding, dan maak sy so, nee Lenet. Toe myself, waarmee is jy nou besig? Toe ek dit sê myself, en eintlik wat sy probeer sê is, sit die vlees weg, want Lenet wil opkom, en nie die Gees van God, wat deur my wil funksioneer nie. So, dit is hierdie gedeelte, ek en jy het hierdie begeerlik, hoor sê die woord van die Here, die hartstogte. Ons iets in ons hart wandel deur die Gees, maar hoe baie keer wandel ek en jy deur die vlees? Nou, ek wil sê, ek en jy is nou nie engeltjies nie.
Ons het nou nie sulke kroontjies nie. Ek het nou 'n groot kroon op my kop. Maar ons het nie sulke krone nie. Van ons het geen kroon nie, en nie. Maar ons zijn nou blink. Maar buiten dit, ek dink een van die grootste leuns wat ons aan vashou, one of the greatest lies we hold on to, is om te sê, maar ek is net 'n mens. Ek wil amper vir jou sê, daai woorde, hierdie vyand ontwerp. En gesê, jy kan sondig, en dan sê, ag, ek is net 'n mens. Nou, ek het ook enige fout gemaak, en toe sê die pastoor vir my, William, is dit 'n lijk wat nie foute maak nie, so jy mag foute maak. Maar ek kom hier uit by iets dieper as dit. 'n Lewe gedryf en gedrewe deur die Gees. Hoor gou hartseer is hierdie Petrus. Jy weet, wanneer ek dink in die vlees en dink ek aan 'n wêreldse manier, en Petrus in 'n oomblik kontrasteer vir ons daai, 'n man wat naby Jesus loop, 'n geesman. Jy weet, ek het ook al begine verkondig, ek het ook al begine praat, ek het ook al begine 2 na mense se huis toe gaan soos Jesus vir hulle gesê het in Matteus 11. En dan sien ons Petrus gaan en hy raak wêrelds. Nou Jesus het dit voorspel. Jesus het gesê, jy gaan my 3 keer volg. En dan kom Petrus en dit sê so in Matteus 26, toe begin hy homself te verwens en te sweer, ek ken die man nie. Ek ken nie vir Jesus nie. Daar's interpreteerders wat sê, hulle beweer dat in daai oomblik moes Petrus homself van so afstand gemaak het van Jesus af, om te sê, ek is nie 'n geesmens nie, ek wandel nie saam met hierdie godsman nie, en hy begin uitbars in 'n vloektaal. Dit sê in die Engels, he was cursing and he was swearing. Nou, dit sal my sin maak. Is jy nie Christen nie, en jy voel amper, en jy begin praat soos die wêreld. Dis hoekom ek sê, ek wonder of die ouens daar so in Galasiërs dieselfde tipe ding gedoen het. Jy self nou of een ding of jy doen 'n ander ding. Dis hoekom hy 'n lys van goed opnoem van wat hulle doen. Tweedrag, afguns, hy kom met 'n klomp goeters daarso. En miskien vandag as ons daarna kyk, dink ons self, daai is nou soos 'n uiterste goed. Maar wat hy probeer eintlik by uitkom is nie net die uiterstes nie. Hy probeer nie uitkom by, jy het nou dit gedoen nie. Jy het nou laag afgesak, jy het die laagste sonde gepleeg. Die grootste sonde. Dis nie waar dit gaan nie. Waar hy die klem is jy besig om op te tree in die vlees of in die gees? En hy kom met 'n opdrag. Hy sê, wandel deur die gees. Maar ek wil dit vir julle noem, hier is ons vleeslike dinge wat julle doen. En julle moet ophou daarmee. Want as dit kom by die koninkryk, wil ek vir julle sê, julle maak dit nie. Hy sê, julle sal nie die koninkryk van God beerwe nie. Ek dink aan Romeine 12 vers 2 wat sê, do not be conformed to this world. As ek dit nie mis nie, sê die Amplified, to the customs, to the rituals of this world. So vinnig kan ons optree in die vlees en ons kan dinge doen soos die wêreld dit doen. Ou van hand vir iets sê, hierdie boodskap my gepraat. Ek moet ophou na ChatGPT eers te hardloop. En ek sê nou vandag vir jou, ek dink as 'n nuwe indringerplant is in die kerk, is ons luister nie meer na God nie, ons gaan liewers na ChatGPT toe. En ek praat myself. Hierdie boodskap my so kom raak aan dit. Dat ek nie 'n vleeslike ding sal gaan opsoek wat 'n mens bymekaar gestuur, maar 'n lewende woord kry van God af. Dat ek nie by mense probeer wysheid kry, maar ChatGPT is ook 'n tool, né? Dan gaan ons eers soontoe, gaan ons eers na die Here toe. Ek wil sê, wanneer Oliver hoes of huil of iets, dan gaan ek na ChatGPT toe, vergewe my. ChatGPT sê, dis normaal. So, hulle sal die doen. En mense sê, hy frustreer my vlees. En dan kom ek in die gees. En net gisteraand of die aand voor dit, nou hou hy aan kerm, en ek voel amper soos die Galasiërs. Ek voel amper ek is nou besig met sommer iets. En ek wil optree in die vlees en ek sê, Here, maak my stil, maak my kalm. Ek wil hom sommer 'n maand pak gee. Kies my kerm en hy ek bely my sonde, hoor. Maar hy kerm en ek wil bietjie optree in die vlees en ek sê, Here, maak my stil, maak my kalm. Ek dink nie dis selfbeheersing nie, want jy kan jouself nie beheer. Ek dink is geesbeheersing. Ek dink die gees beheer in daai oomblik en die gees sê vir jou, hoor hierso, kom tot 'n stilstand. Maar in daai oomblik bid ek dat ek sê, Here, ek is nie deel van die Galasiërs nie. Hierdie boodskap preek vir my. Hierdie boodskap preek vir my. Jy weet mos wanneer jy hoor die woord van die Here preek met jou, praat met jou. En in daai oomblik help die Here my.
toe gee ek hom 'n harde hou en hy het opgehuil. Nee, ek spot, ek spot, nee, ek spot. Nee, ek spot, ek spot, ek spot. Ek kom by hierdie, hoor hoe mooi is hierdie. Ek wens ek het nou 'n narkie by my gehad, ek wens ek het 'n vrug by my gehad. Maar wanneer ek vir jou wil illustreer in 'n beeldvorm, wanneer dit kom by die vlees en die gees, wil ek vir hierdie sê, as ek en jy nou hierso 'n glas voor ons het, of kom ons sê glas, voor ons het en ek druk hierdie lemoen kliphard, wat gaan uitkom? Hoopelik lemoensap. Ek hoop wanneer ek met 'n narkie sit en ek druk daai narkie dat daar ergens narkie sap sal uitkom. Paulus probeer vir die ouens sê, wanneer die lewe julle druk en wanneer goeters julle pad langs kom, dan kom maar goor goed uit julle uit. Julle is nie Christen nie. Julle sê julle is Christen, maar wanneer hulle 'n oomblik in 'n spasie geplaas word en iets druk of die vyand, julle gee die vyand vatplek en hulle bedroef die gees, dan kom wat uit? Vleeslike goed. Moenie die vleeslike begeerlikhede plek gee nie. Hy kom by die tweede ene. Die wet, hy praat later van die wet. Is hierso u wet? Is u wet hierso? Nee, maar die wet, ek praat van die wet. Die wet, wanneer dit kom by die wet, dan praat dit van godsdienstige mense hierso. Ek dink hier is godsdienstig, wanneer ek dit so lees, dan dink ek myself, hierdie ouens, hulle het al vanaf hierdie transaksie met die Here, ek het 'n tyd terug, dink ek so 'n jaar terug, toe beleef ek die woorde van die Here wat sê, William, dit voel baie keer vir my, asof die mense sê, Here, ons doen nie sonde, en u doen nie vergifnis. Well done. Dit is amper soos 'n lisensie om te gaan sondig, en te sê, weet jy wat, ek mag sondig, want die Here sal my net weer vergewe. En dan kom dit daarby op neer, wanneer Dietrich Bonhoeffer skryf in sy boek van Costly Discipleship, want genade wat hy vir ons gee, it's not cheap grace, it's costly grace, it's free, dis gratis. Maar nie die genade is nie om mee te speel nie, en dis wat die Galasiërs doen, hulle is besig om met genade te speel, hulle doen wat hulle wil en sê, Here vergewe my, ek is die verlore seun, ek kom net weer terug. Jy weet, maar jy kan nie 500 keer die verlore seun wees nie. Waar's die geestelike vrug in dit? Waar's die wandel deur die gees in dit? Wat later aan wetties begin raak is 'n ander kant. Ek het op 'n tyd gevra, nou Rolof is skerp. Ek sê, Rolof, wat is erger as die bose gees? Toe sê ek die fariseer gees. Toe sê ja, die godsdienstige gees, die gees wat sê ek het alles reg en jy's verkeerd. Jy kan my niks sê nie. Jy weet, as jy op Facebook gaan en sien jy van daai mense, hulle ken die Bybel beter as die Here. Dan besef ek, hulle Bible bash almal, maar hulle is ook mense, hulle het ook iets verkeerd, hulle het ook 'n skroef partykeer los. Godsdienstige mense, baie keer is dit ook narcissiste. Vers 26 sê hierdie so duidelik vir ons, wanneer dit verder gaan en sê, laat ons nie word soekers van ydelle eer en mekaar uittart en mekaar beny nie. Hoogmoedig is en optree uit 'n hele ander gees uit, want dit is nie die gees van die Here nie. Daar's mense in hierdie wêreld wat glo ons moet net goed doen. As ek weet ek het nou aangevang, maar solank ek goed doen, soos die wet, as ek nou hierdie gehoorsaam het, dan gaan ek dit maak. Dan gaan ek dit maak, hoor. Dan is ek 'n goeie mens. Eendag, net so per toeval, lees ek die wonderlike boek van Jakobus. En Jakobus is 'n reguit boek. Jakobus is 'n klap jou in die gesig boek. Jakobus is 'n ruk jou bietjie by die kraag en ruk sommer die sokkies uit en alles daarby. En hy sê in Jakobus 2 vers 10, niemand is goed behalwe God nie. En as jy aan een, ek hou van daardie wat Rolof gesê het, jy kan nie sê, edelagbare, as 9 mense wie ek nie doodgemaak het nie, hier is net een, ek het net een doodgemaak. Asseblief moet my nie straf nie. En dan kom die Here en hy staaf sy goedheid. Hy sê, ek het die wet volbring, ek het alles gedoen wat gedoen moes word. En dis juist wat die woord van die Here sê, maar ek gaan nou ook daarby uitkom. Dan kyk ek verder na Islam. Islam is ook die geloof, ek onthou, iemand het my gevra, Rolof, ek dink was jy gewees, het gesê, hoe boet jy vir jou sonde? Wie help jy uit jou sonde? Jy's 'n wettiese persoon, want jy glo jou werke gaan jou red. Ek onthou, ek lees Ray Comfort se boek, en hy sê, Why Science Explains God. En hy sê, wanneer jy dink, jy gaan dit uit net om die wet te na te kom, jy weet, net om te sê, hoor jy, ek het die wet daarom nagekom.
Ek voel ek is naby. Hy sê, that's like jumping out of the airplane, expecting your hands will get you saved. Hy sê, jy gaan net so val soos 'n voël, reg het af, sonder vlerke. En hy sê, want jy gaan dit self kan doen nie, en dan gaan hy later in hy beeld uit in die illustrasie van the parachute, want jy kan nie jouself red op jou eie krag nie, ons het 'n parachute, ons het die Here wat ons help. Maar in hierdie gedeelte, ons kan nie die wet volbring nie. Hoor hierdie gedeelte in Johannes 8, waar hierdie vrou, sy was in oorspel gewees, en daarso val sy op haar knieë neer, en hierdie manne wil haar doodgooi, die fariseërs wil haar doodgooi, maar die wet sê, ek voel amper die Galasiërs ook so, half en half, jy weet, van hulle is nou besig om donker goed te doen, aan die ander kant val nou weer in hierdie, hulle noem dit religious pious, hierdie vroomheid. O, durf jy my praat, ek is Caiaphas se neefie. Jy weet, dis nie geesgedrewe lewe nie. Jesus gaan en hy sê vir hulle, maar gooi julle die klip as jy nog nie gesondig het nie. Hulle almal gaan weg, en wat sê hy vir haar? Dogter, staan op, en moenie weer sondig nie. Wat beteken moenie weer sondig nie? Sonde beteken, dit skei ons van die Here. Hy sê, moenie weer van die Here geskei word nie. As jy nie sondig nie, word jy geroep vir 'n lewe van heiligmaking. Hy gee vir eintlik 'n roep. Hy sê, dit gaan nie oor die wet nie, dit gaan oor my gees wat nou in jou wil werk. En hy glo op 'n bestemde dag was dit so gewees. In Galasiërs lyk dit asof die mense se vrug by allerlei sonde is, en dan soek hulle uiteindelik net genade. Hulle kan al hierdie goeders doen, en dan, Here, vergewe my. Ek het met baie mense gesit, van spesifieke kerkgroepe, en dan kom dit vir my voor, asof hulle kan drink, vloek, skel, skree, kuier, doen net wat hulle wil, en uiteindelik, die Here is 'n goeie God. Hy moet net die vergifnis weer doen vir my. Kom, was my net so 'n bietjie weer skoon. Ek dink nie die Here wil mee gespeel word. Ek dink wanneer die verlore seun terug huis toe kom, wil hy dit moet eerlik wees. Ek dink wanneer hy ons intrek en weer roep vir verhouding, en roep vir nie wet nie, nie vlees nie, verhouding, want uiteindelik, soos Rudolf genoem het, die Heilige Gees is hier om met ons verhouding te hê. Ons het vanoggend geopen oor jou intimiteit met Heilige Gees. Hoe naleef ek met die Gees? As ons in die Gees lewe, laat ons die Gees wandel. Dis 'n daaglikse ding. Deurlopend in die Nuwe Testament, gee die Heilige Gees 'n woord. Ek wil amper die Engelse woord gebruik, 'n prompt. Gaan na hulle toe, bedien hulle, gaan staan daar so stil. Mag die wet my en jou nie keer nie. Die Heilige Gees hoef niks aan my te doen nie, want ek is gehoorsaam aan die wet. Ek het alles voltooi wat ek moes doen. Terloops, ek wil sê, ek het gaan opsoek, daar's 613 opdragte wat die Jode probeer nakom. Die Jode het een ding wat hulle nie doen nie. Hulle het nie 'n lewe gelei deur die Heilige Gees nie. Hulle probeer 613 wette nakom. My hart gaan uit vir daai mense. Ek wil miskien net die volgende ene vat eintlik hande met dit. Ek weet ek het 'n aparte slide gemaak, reëls of waardes. Ek gaan sit hierso met 'n skoolhoof nou onlangs, en hy sê vir my, William, ons het reëls in ons skool gehad. Ons het wette in ons skool gehad. Ek kom hier aan, daai kinders ruk hand uit. Hulle soos die mooi Afrikaans, hulle ruk bos. Hulle is oral. Want ek mag nie dit nie, ek gaan maar detensie sit. Ek mag nie die nie, ek mag nie daai nie. En dan voel jy amper, ek kry aandag. Hoekom? Want ek's rebels. Jy weet, rules are meant to break them. Rules are meant to be broken, sê. So ek kan nou, terloops, dit beteken liefde. Vir die mense wat nou gaan sê. En hy sê, William, ons gaan van 'n reëlgedrewe skool na 'n waardegedrewe skool toe. Is hierdie nie die kruks van wat hier ook gebeur nie? Die mooiste storie van daai skool, of hy sê, William, 'n dogter kom na my toe, 2015, en sy sê vir my, meneer, die reëls is steeds daar, so ek weet, want sy is nou een van die leiers gewees, van die skool. Sy sê, meneer, ek weet daar's reëls, ek weet daar's regulasies en goeders van die skool, maar dankie dat meneer waardes kom neersit het. Daar staan nie nou, hulle het nie die kinders begin aanspreek om te sê, hoor hierso, jy het nie jou huiswerk gedoen nie, jy gaan hierdie. Hulle sê, kom in. Een van ons waardes is verantwoordelikheid. Jy was nou onverantwoordelik geweest. Dis nie 'n reël wat jy nie nagekom het nie. Dis 'n ingesteldheid nou.
En wanneer ek dink aan die ouens van Galasiërs, wanneer ek dink aan die reëlse waardes, ek dink hulle sien die wet daarso. En hulle sien nie die waarde in hulle binnekant, die Heilige Gees, wat iets anders wil demonstreer nie, iets anders wil uitbeeld nie. Uiteindelik is dit hulle getuienis wat hulle gaan uitbeeld. En so, wanneer toe ek sit by die skool, of sê vir my, William, hierdie dogter gee vir my so groot teddybeer. Sy sê, meneer, ek sal altyd in my lewe mense hanteer met respek, want jy het vir my respek kom wys. En myself, ja, dis 'n ding wat innerlik gebeur het. Dis nie 'n uiterlike ding nie. Dis ook vanaand hierdie ding hierso het. Vanaand is hierdie illustrasie, ons kom nou daarby uit. Vanaand is hierdie illustrasie 'n raamgedeelte. En ek wil vir 'n oomblik hier met saam met prentjie. Hier is amper die as ek nou kon, sou ek die wet hier wou opgeskryf het. Ek wou eintlik papier gebruik het en die hele wet hier opgeskryf het. Om te sê dis wat dit vat om 'n geesgedrewe lewe te lei. Maar die Here sê ek wil nie met hierdie goed gehoorsaam nie. Jesus gaan en ek sê nie jy moet nou gaan doen wat jy wil nie. Want die klem is nie op ek moet al die reëls nakom nie. Die klem is ek moet ergens die Gees in my binneste toelaat dat ek die Here wil lief hê. En uit dit het hoef ek nie te fokus op reël nommer 1.1.1.a, reël nommer 1.1.1.b. Ek hoef nie nou elke reël te gaan volg nie. Ek hoef nie elke reël die hele tyd na te kom. Hoekom? Nie dat ek hoef of nie hoef nie, dat ek moet of nie moet nie. Dit kom van self. Dit is 'n lewe gewandel deur die Gees. Hoe vreemd sou dit gewees as die Bybel gesê het, jy moet vir siekes gaan bid. Okay, nou moet ek dit gaan doen. Die Here verlang dat jy dit gaan doen. Die Here wil hê deur sy Gees jy moet dit gaan doen. Toe ons net gisterand hier bymekaar kom, toe sê Dylan, hy sou ek weet nie of Dylan hier so is nie. Maar toe sê Dylan vir my, William, ek het 'n woord beleef, ek het so 'n profetiese woord gekry vir iemand en ek het die persoon bedien en myself. Dis is nodig het vir die persoon by jou werksplek, waar ook al is, miskien in jou familie. Ek wil vir julle sê, daar's ek daarom eerlik met myself. As dit kom by my familie, ek probeer vir hulle woord gee, probeer hulle aanspoor. Daar's nie 'n swart skaap in die familie nie, ek was hulle vinnig. So was hulle vinnig met die woord en ek inspireer hulle, ek bou hulle, ek stig hulle, waardes. Mens kom plaas daai weer terug. So vanaand ek gaan nou hier kom by die aksie. Maar wanneer dit kom by die reëls en die waardes, hoor wat sê Matteus 5 vers waar is ek nou? 5 vers 17. Dit sê moenie dink ek het gekom, Jesus sê, om die wet of die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om dit te ontbind nie, maar om dit te vervul. Ek het gekom om die wet te vervul. Dit beteken hy maak van die wet weg nie. Dit beteken hy sê ek funksioneer anders. Ek dink dis waarop dit neerkom. Ek gaan nie die reëls net moet lees nie, maar dit gaan oor 'n funksie. Matteus 22, julle ken altyd goed en Jesus antwoord hom en sê, jy moet die Here jou God lief hê. Jy kan al die wette gehoorsaam, die 613 wette gehoorsaam. Maar kan ek vir jou sê, hier is waar dit eintlik begin. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel. Nee, jy mag geen ander gode dien nie. Jy mag geen ander gode dien nie. Jy weet, hopelik dit ook, maar hy kom in 'n ander manier, hy sê, jy moet die Here jou God lief hê. Is dit mooi nie? Hy kom nie soos 'n kwaai onderwyser met 'n sambok en sê, watch my. Aanbid God, buk. Op jou knieë, weet, gaan af. Die Here doen nie dit nie. Daai is wet. Hy kom en hy demonstreer iets anders. Hê die Here jou God lief met jou hele hart, jou hele siel, met jou hele verstand. En die tweede hier gelykstaande. En dis ons tema vir hierdie maand gewees met ons woord vir Woensdag. To love your neighbor as you love yourself. Neighbor is pel, om jou pel as lief te hê. En ek dink hoe anders sou Galasiërs gelyk het as hulle werklik waar hierdie liefde gedemonstreer het aan mekaar, 'n geesgedrewe lewe gehad het, want liefde is ook een van die vrug van die Gees. Ek onthou daai een ou het 'n kort getuienis gegee. En hulle sê vir hom, as jy eendag hemel toe gaan, wanneer gaan heel eers gebeur? Hy sê, "Yo, I hope God says, well done, good and faithful servant." To say, if you really think God's going to say that? He said, what? Hy sê, you really think God's going to say, well done, good and faithful servant, you've done all these things. Jy weet amper so dit wet is. Ek moes al hierdie goed doen dit vir die Here. You don't think God's just going to embrace you, love you, hug you, say, welcome my son, welcome my daughter. Want jy sien, hy probeer die illustrasie maak. Hy wil nie meer goed nou net doen omdat hy dit dink hy moet dit doen nie, want ek is nou diensknegt, ek moet dit nou doen nie. Terwyl ons 'n diensknegt is ook kinders van die Here. En daai kind het 'n verhouding met die Here.
Ek hoef nie nou te doen wat die Here vir my sê nie, ek wil dit doen. We get to do this, sê 'n vriend van my in die Kaap. Hy sê, we get to do church. We get to worship God. We get to have fellowship. We get to do this. Ons het die voorreg om dit te kan doen. Ek wil uitkom by my laaste gedagte. En dis die koninkryk prentjie. Wanneer ek dink aan 'n geesgedrewe lewe in die wandel met die Here, wandel met die Heilige Gees, dan dink ek aan 'n koninkryksprent. Uiteindelik gaan hy hierso en hy maak 'n baie groot statement. Hy sê, die wat sulke dinge doen, die koninkryk van God, hulle sal dit nie beerwe nie. Die mense wat hierdie vrug van die vlees oplewer, hulle sal nie die koninkryk beerwe nie. Uiteindelik is dit nie gehoorsaam aan die Here nie, hulle is gehoorsaam aan hulle self. Maar die wie in Christus Jesus geplant is, soos Johannes 15 sê, en soos Kolossense 2 vers 7, those who are rooted in Christ Jesus, hulle wie daarso vasgemaak is, sal 'n ander tipe vrug lewer. Hoor dit sê dit, sal die koninkryk op die aarde bekend maak, deur die wandel deur die Heilige Gees. As ek en jy gedrewe is, gelei word deur die Heilige Gees, 'n werk in ons binneste, wil ek vanaand vir jou sê, is daar 'n ander vrug wat ek en jy gaan uitbeeld na buite toe. Erika, kan ek vra dat ons net iets daar so speel in die agtergrond? Ek wil graag vanaand vir jou uitnooi in hierdie gedagte en eintlik in hierdie aksie, waar ek en jy 'n ander lewe kan leef. Miskien het jy vanaand gesê, hoor hierso, ek sê van daai mense, ek het vir te lank in my vlees gelewe. En ek's baie in my kop. Ek's baie in my kop. Ek's ook baie in my kop. Miskien is dit te vleeslik. Miskien het ek groot geword wetties. Ek het in 'n ouerhuis groot geword waar dit X, Y, Z is. Jy mag nie spring op die beddens nie. Jy mag nie dit nie. Jy mag nie dan nie. Jy mag nie balskop in die huis nie. Jy mag nie hardloop in die kerk nie. Al daai tipe goed. Jy het wetties groot geword. Al hierdie wette het later begin ingesteldheid geword waar jy minder geesgedrewe is en deur die Gees wandel, omdat jy baie keer miskien soos die Galasiërs sê, hoorie sommer, ek hou liewers vas aan hierdie. En dis 'n misverstand eintlik is, in Engels sê it's misconception, want dis nie waar dit gaan nie. Die geesgedrewe lewe sê ek los nie die wet een kant nie. Dit funksioneer in en deur my. Mense kan sien ek dien die Here, want hy werk deur my. En so vanaand wil ek by jou stil staan wanneer ek kyk na hierdie raam hierso. Dan wil ek graag jou, as jy vanaand sê ek wil deur die Gees wandel, dan gaan ek net vra dat ons dit 2 ouens kry wat ons die raamlik kan vashou. En dan gaan ons deur hierdie raam gaan om te sê ek stap in 'n nuwe wandel met die Here. Ek maak hierdie aksie vas in my hart. Ek los hierdie dinge aan een kant, dat ek iets kan beteken vir die koninkryk. Iets kan beteken vir mense wat wonde het, en daai wonde is nie altyd letterlike wonde nie. Partykeer is dit emosionele wonde, verhoudingswonde, miskien finansiële wonde. Hoe ook al dit sê, miskien is dit 'n geestelike wond. Miskien sukkel om te funksioneer deur die Gees, want daar's nog iets wat jou vashou, iets wat jou keer. Maar vanaand kan jy goed laat gaan, kan laat val, kan sê ek kies vanaand, die 25ste Mei, om in te tree. Hierdie raam het niks magies, dis niks magical nie. Dis niks eintlik geestelik nie. Maar die profetiese aksie gee betekenis aan jou besluit. Om vanaand te sê ek breek deur die wette wat my vashou. En ek maak 'n besluit vandag. Wanneer ek iemand sien, wanneer ek iemand kan nader, gaan ek soos Paulus wees. Wat sê Here deur my, werk deur my, wandel deur die Gees. Want ek lewe met die Gees binne my, nou wandel ek deur dit. Ek wil nie te lank vat met dit nie. Maar vanaand kan ons die keuse maak om te sê, daar sê dat ons moet ons hartstog, daai hartsbegeertes en die begeerlikhede van die vlees een kant sit. Die Bybel sê ons moet dit kruisig, sodat ons iets kan beteken vir die koninkryk. Dat mense wanneer hulle ons sien daar buite kan sien, hierdie is 'n man en vrou wat die Here dien. Mag ons nie net hier so sit vanaand en sê, prys die Here. Mag ons 'n aksie vat, mag ons 'n stap vat, mag wanneer ons môre opstaan en die res van ons lewe opstaan, mag daar 'n oomblik wees dat ons besef, hoor hierso, die Here wil my gebruik. Miskien so ter afsluit. Jare terug, 2015, hoor ek haar se juffrou wat deur die interkom sê hulle, haar dogtertjie is amper op sterwe. Ek onthou ek skryf Elwin, dis my Elwe juffrou gewees, juffrou Steenkamp. Ek onthou ek beleef my binneste, hierdie, omdat ek met die Here sit, hierdie koninkryksprentjie, hierdie kroning naby.
Maar ek beleef hierdie aksie, hierdie gehoorsaam in die binneste. Ek moet iets doen. Ek lees mos die woord. Ek wil nie net die woord lees nie, ek wil dit leef. Ek onthou, ek gaan na daai klas toe en ek hoop sy's in die klas. Ek klop teen die deur. Omdat die Here my die woord gegee het, sal sy mos daar wees. Haai juffrou. Ek het nog nooit vir iemand ouer as ek gebid nie. En ek loop in die klas in en ek besef in 'n oomblik, ek weet nie wat om wat te sê nie. En ek onthou, ek sê, juffrou, ek weet jou dogtertjie is baie siek en ek wil graag saam met jou bid vir haar. En sy begin huil. Ek was al, nou moet ek bid, ek nog nie so bid nie. Nou moet ek seker goed klink. En ek onthou, ek sit my hand op en ek sê, Here, ek's nie 'n pa nie. Jy weet, en ek begin daarso, maar die Here werk deur my. En sy is emosioneel en jare daarna, ek dink is 5 jaar daarna. Ek weet nie hoe dit daarop nie gekom het nie. Word sy en my ma Facebook vriende. En sy sê, maar jy klink bekend, en my ma sê, maar jy lyk ook vir my bekend, en hulle vind toe uit, jou seun is William. Hy het vir my kom bid, toe my dogtertjie baie siek was, en Lia is vandag 5 jaar oud. En in myself, toe ek het hoor, toe my ma het my vertel, ek het gedink, wat? Was dit ek gewees? Maar sien, dis hoekom hierdie raam hier so is, en dis hoekom die aksie vanaand hier so is. Is dit net deur jou ingesteldheid, net deur jou geesgedrewenheid, net deur dat die feit dat jy met die gees wandel, gaan sekere mense goed optel van jou, en hulle gaan goeders noem van jou, onthou jy het by my kom bid, onthou jy het by my kom stil staan, jy het by my nou WhatsApp gestuur, jy het daai dag vir my gekyk met liefdevolle oë, net jou hand op my skouer gesit en gegaan, en dis presies wat ek nodig gehad het, want ek het gevoel, Here is ver. Dis wat ek bedoel by 'n geesgedrewe lewe. Dit is nie soos die Galasiërs, hulle sit die punt heeltemal mis. Wanneer dit kom by die vrug van die gees, sien ons hulle demonstreer iets. Mense ervaar blydskap, mense ervaar vrede, mense ervaar liefde, mense ervaar die teenwoordigheid en iets van die Here, want sy gees werk en funksioneer deur my. Ek wil daarby stil staan. Ek wil vrou Emsley Benny, sal julle vir ons hier voorkom staan en vir ons die raam vashou. En dan gaan ek vra dat ons vanaand van hierdie kant af net deurgaan. En maak dit vas in jou hart. Wat is die hak? Wat keer jou? Julle kan dit vir my kom kry. Wat is die hak? Wat keer jou? Wat verhoed jou om vir daai persoon te gaan bid? Julle kan dit vir my nou so voorsit, dankie. Wat keer jou? Wat is daai ding wat jy nog steeds sê, hoorie so, dis nog 'n bietjie vlees. Wat sê hulle net, die vlees moet bietjie sak, sodat ek deur die gees kan funksioneer. Wanneer die Here my 'n woord gee, Here gee my 'n woord, ek wil iets beteken. Dis nie die pastoor vir iemand hoef te bid nie, ek kan vir iemand bid. Dis nie evangelis wat mense tot redding kan kry nie, dis ek wat ook kan gebruik word. Hierdie gedeelte gaan Paulus en hy skryf nie met klomp pastore nie, met klomp predikante nie, met klomp mense in die bediening, hy gesels almal. En hy sê ek nooi julle almal, wandel deur die gees, dat julle nie die vleeslike begeerlikhede volbring nie. Daar's soveel meer genot en soveel meer plesier en 'n koninkryksprent waarin jy voldoen en van deel is wanneer ons deur die gees wandel. So ek wil vra terwyl ons hierdie lied gaan speel, kom maak dit vas in jou hart vanaand. Loop hier deur, maar maak dit vas met jou en die Heilige Gees. Dit het niks met my te waai nie. Dis jou aksie, stap en roep met die Here. Here, gee my die wysheid. Here, gee my die woorde. Gee my die aksie. Gee my die ingesteldheid. As ek daai persoon sien, dan al dood. Ek sal net sê wat hy vir my sê om te doen. Johannes 2 vers 5. Dit wat die Here sê, doen net dit. Hier is 'n roep na gehoorsaamheid toe. As jy is vanaand, wil ek jou vra, kom staan hier so. Kom ons stap deur. Julle gaan dit moet buig. Onthou net voor die deur gaan, moenie net in die deur loop nie. Maak 'n ding vas in jou hart. Ek wil presies soos daai New Year's resolution wat jy nie hierdie keer gaan verbreek nie, nê? Maak dit vas tussen jou en die Here. Here, gebruik my. Here, koninkryksprentjie. Here, 'n stap saam met U. Wandel deur die Gees. Maak my oë oop. Maak my gees oop. Maak my ore oop. Maak my hande beskikbaar en bereid. Dankie.
Kan ek vra vir ons wat hier so sit, kan julle die hande vir 'n oomblik uitsteek na hulle toe, die mense hier so voor, kan ons die hande uitsteek? Terwyl julle so deurloop, gaan ek net 'n gebed oor julle bid. Here, dankie vir hierdie oomblik, waar ons iets kan vasmaak in ons hart. Verlede sal nie een van ons terughou nie. Miskien sê ek vir myself, maar dit is hoe ek is, dit is my identiteit, maar Here, vanaand, kom kruisig ons daai leuns van die vyand. Die hartstogte, die hartsbegeerlikhede en die dinge van die vyand en die dinge van die vlees, kom sit ons eenkant, Here, en ons sê, ons is Godsmanne, Godsvroue. Ons lewe en wandel deur die Gees. Kom doen iets nuut in ons binneste. Wanneer iemand ons praat, Here, mag my ore getyd wees, mag ek luister wat U vir my sê. Heilige Gees, kom praat met my. Dis soos hy lied sê, I would not make it across life's troubled sea if the Holy Spirit should ever leave me. Here, dankie dat U vir ons die woord gee, die gehoorsaamheid gee, die opdrag gee, om te kan luister, Here, om U woord te kan versprei. U liefde te kan gaan leef. Here, dankie vir elke persoon hier vanaand. Geef hulle woord. Here, U sê in die laaste dae sal ek my gees uitgiet oor alle vlees. Julle sal drome droom, visioene sien. Julle sal begin profeteer. Here, dankie dat ek dit kom uitbid oor elke persoon. Mag Witbank en die mense in ons familie almal weet dat Jesus Christus leef en sy gees leef deur ons. Here, kom doen iets nuuts in elkeen se binneste. Vanaand kom bid ek, Here, dat ons geaktiveer sal word in ons binneste, soos ons jaartema is gaan, dat ons deur U Gees sal gaan, soos elke persoon hier so 'n ding vasmaak in hulle hart, die mandaat vasmaak in hulle hart, die roep vasmaak in hulle hart. Dit is die wette eenkant sit, Here, maar deur U Gees sal wandel en deur liefde mense sal bereik. Here Jesus, U het vir ons die voorbeeld gewees van nie om die wet eenkant te gooi nie, maar om dit te gaan leef. Mag ons dit leef vir mense. Kom gebruik ons elkeen, Here. Kom bid ons in die naam bo alle name, die naam van Jesus Christus. Kom baan vir ons die weg, kom wys vir ons hoe vorentoe. Here, gee vir ons wat ons nodig het, sodat ons mense kan bedien. The church is not a museum for the good people, it's a hospital for the broken. En Here, mag ons gebruik word om mense te genees, mense aan te spoor, mense beter te laat as wat ons hulle gekry het. Kom plaas dit in ons harte, Here. Kom bid ons vanaand. Heilige Gees, kom doen iets hier vanaand in ons midde. In elke persoon kom bid ons dit. In Jesus naam. Wil jy daar so vir 'n oomblik daar waar jy sit, net saam met my bid en sê, Heilige Gees, kom doen iets in ons harte, kom doen iets in ons binneste. Soos ons vanaand gehoor het, wandel deur die Gees. Give us the prompts. Gee vir ons die gesig. Gee vir ons die woord. Gee vir ons die droom. Maar mag ons uiting gee daaraan, mag ons aksie gee daaraan, want die geloof sonder daad is te vergeefs. Kom vra ons vanaand, Here. Heilige Gees, kom doen dit vir ons. Gebruik ons in Jesus naam. Ek dink dis die wonder, né? Dat die Here roep ons nie om iets in ons eie krag te doen nie, maar hy kom sit iets binne in ons. Hy vul ons met sy Gees. Dis my gebed dat hierdie Pinkster ons weer 'n bietjie terug sal vat. Dat dit nie eintlik net 'n uiterlike iets is nie, maar dat die Here iets in ons wil doen. Ek het 'n gebed en 'n begeerte. Ek wonder of ons werklik verstaan wie die Heilige Gees is. Weet, ons het so aanloop gehad na Pinkster, toe gepraat het oor die goed wat hy sê, en ek besef as ek dink aan Samson en ek dink aan Dawid, en ek besef hulle het die Gees geken, maar hulle het hom nie geken as heilig nie. Ek het so begeerte vanaand net in my hart gehad het om te vra, Here, openbaar U Gees aan my vir wie hy werklik is. Dat ek iets sal beleef van sy ware karakter, sy heiligheid, sy skoonheid.
jy nie net saam met my staan nie? Ons gaan hierdie diens afsluit. Maar wil jy nie net saam met my net vra, Heilige Gees? Ja, die woordjie is vervul. Dit is amper 'n woordjie wat praat van breek deur. Dis my begeerte. Dat iets van sy ware karakter sal deurbreek. En dat ek in dit sal begin wandel. Ek dink dit is wat William vanaand so mooi vir ons gesê het. Daai karakter. Sy karakter, sy ware karakter. Dat ons iets daarvan deur ons lewens sal beleef. Heilige Gees. Ons moet vanaand na U toe kom. So baie keer demonstreer ons lewens hoe min ons weet van wie U is. So baie keer demonstreer ons lewens van hoe min ons werklik toelaat dat U deur ons vloei. Want sou daar nie meer van die vrugte, sou daar nie meer liefde, blydskap, vrede in ons lewens gewees het. As ons net U kon ontdek vir wie U is. En terwyl dit Pinkster is, vra ek Here, dat Pinkster, dat die vervulling met die Heilige Gees nie net 'n uiterlike manifestasie sal wees. Dat dit nie sal gaan oor dinge en goed en aksie, maar dat dit waarlik sal gaan oor wie U is. Ek wil net vra, kom openbaar U opnuut in ons harte en ons lewens. Dankie. Dankie vir hierdie tyd. Dankie dat ons opnuut op dit kan fokus. Word U in ons lewens verheerlik. Kom vul nie jou doksa. Here, mag ons krag ontvang, mag ons getuies wees. Mag ons anders leef, anders loop, anders droom, anders praat. Ek bid dit in Jesus naam. En almal sê, amen. Baie dankie dat jy hier was. Dankie William, waardeer dit. Sien jou môre aand. Kom met 'n verwagting.